Soms raak die stadslewe vir 'n mens so klein bietjie een te veel en weet jy wat, vir ons Pretoriaaners is dit niks nuut nie. So waarheen kan 'n mens gaan net buite Pretoria wat jou nie 'n arm en 'n been gaan kos nie? En kom ons wees eerlik, daardie petrol en dieselprys, hey, dit maak vir jou klaar. Vandag kuier ek by Jakkalsroep, so 45 minute net buitekant Pretoria, en hierdie is ontspanning op sy beste. Nou die persoon wat verantwoordelik is vir hierdie wonderlike bosveld ontsnapping is niemand anders as Benita Malani. Benita, baie dankie dat jy ons hier het op die lodge. Baie dankie dat julle hier is en dat julle ons plekkie bietjie bemark op Jou Pretoria. Ons is super opgewonde om ook daardie video's te sien hier van die Bosveld verblyf. So hierdie wegbreek in die bos. Wat was die inspirasie agter hierdie wonderlike oase? Want ek kan sien hier is nog 'n redelik bietjie gedagte ingesit agter hierdie. Ja, omtrent so 20 jaar terug het maar ek en my man by 'n Bosveld vuur gesit en gesê hoekom nie. En ons het nou so 10 eenhede en dis 'n passie van ons. Dis hoekom ons pryse ook so sakpaspryse is, want ons wil regtig hê dat mense hulle self hier kan kom geniet teen die pryse wat ons ook aanbied. So jy het nou gepraat van 10 eenhede. Hulle wissel so, lyk my, bietjie in formaat en in grootte. Loop my gou-gou bietjie deur met van julle eenhede se, kom ons sê, spesifikasies. Ons het begin met eenheid 1, 'n baie klein eenheid wat 2 slaapkamers het. En dit het so goed gegaan dat ons besluit het by eenheid 2. So daar beide kan 4 mense slaap. Elkeen van ons eenhede is so uniek dat of uit 'n warm bron of 'n privaat swembad. Elkeen het sy eie braaier. Ons het tented chalets. Ons het soos hierdie pragtige tent waarin ons sit vandag wat ons noem Out of Africa tent. Dan het ons ook cottages, 'n lodgehuis en karavaan en kampeer staanplekke beskikbaar. Kyk, ons sit nou basies in die juweel van Jakkalsroep. Neem my gou deur presies wat is beskikbaar met hierdie Out of Africa tent. So ons sit hier met 'n 2 slaapkamer. Die hoofslaapkamer het 'n koningin grootte bed. Die tweede slaapkamer het 2 3/4 beddens. Vir die wintermaande het ons heerlike warm elektriese komberse op die beddens, so die mense gaan regtig nie koud kry nie. Soos ons hier sit, kry ons nie eers koud hier binne nie en dit is vandag vriespunt buitekant. Dit is 'n volledige kombuis, groot yskas, stoof, vol badkamer, so alles wat jy nodig het. Maar wat die lekkerste van hierdie eenheid is natuurlik die buitearea. Daar's 'n bouma, 'n braaier, en ook 'n warm bron, 'n hot tap, en dit alles gerief en privaat vir die mense wat hier boek. So aangesien daar nog redelik baie van hierdie tenteenhede is wat nie so groot is soos hierdie een nie. Ek is verbaas, want ek het gesien daar was so 'n bietjie van 'n verrassing gewees met die tented chalet, iets wat jy glad nie verwag nie, want jy sien net hierdie deur en dan ewe skielik, woeps, dan is jy jou verrassing aan die buitekant. Asseblief, vertel my 'n bietjie daaroor. My man het baie noukeurig met die tented chalet gewerk, want ons het regtig alle rou materiaal op die plaas probeer gebruik. Die klip wat hy van gebou is, kom van die plaas af. Die seile is nou van MP tente wat hulle kom opsit het, en dan die grasdak ook. So dit is 'n thatch roof, baie luks, ook 'n koningin grootte bed, en dit is alles oop plan, eintlik meer vir jou romantiese groepie mense wat lekker saam kan kuier. Dan het hy 'n buitestort, as jy daai deur oopmaak, dan is jy dadelik buitekant en jy het hierdie pragtige 180 grade view as jy buitekant stap. En dan het hy ook sy hot tub vir daai romantiese atmosfeer tydens sonsak. Maar wat mense net moet weet, dit is nie die enigste ene wat romanse akkommodeer hierso by Jakkalsroep nie. Want ek weet julle het nog 'n paar ander tenteenhede ook wat nou nie die buitestort het nie, maar ook redelik gefokus is op intimiteit. Dit is absoluut so. Ons het die Meerkat tent ook spesiaal vir 2 mense. Daar kan wel 'n kleiner kind op 'n bank staan wat opslaan slaap, want baie couples wil graag wegkom, maar hulle wil hulle kind iewers los nie. So dit is ideaal vir daai mense wat dalk hulle kinders wil saambring om op die bank te slaap. Wat lekker is van hom, hy het 'n fantastiese uitsig oor die Kampterrein en die swembad en hy het die wild loop vrylik rond en hy het 'n buitekombuis. So dit is glamping op sy beste. So moenie jou karavaan sleep nie, kom bly eerder in die Meerkat tent. So benieuwd dan net gou-gou, wat kan 'n mens verwag van 'n tipiese ervaring hierso by Jakkalshoek? Ons is 7 km van Lenneking Natuurreservaat geleë en so 9 minute van Lion and Cheetah Sanctuary. Dis baie te doen om Jakkalshoek, maar ons self bied ook fantastiese produkte aan soos ons ontbytopsies, ons platteropsies en ons aandete opsies, soos die mini potjie wat julle nou self geniet het gisteraand en vanoggend die ontbytopsie. So dit is ingesluit en dan ook die skooters en fietsse wat jy kan ry en wildbesigtiging doen op die plaas op jou eie gemak. Beslis, as jy wil wegbreek uit die gedruis van die stad af, is daar absoluut nêrens anders om te gaan as die mense by Jakkalshoek nie. En gaan kyk beslis hulle webtuiste uit en jy sal verbaas wees om te sien wat die kostes is agter per nag by hierdie wonderlike wegbreek. As jy nog 'n plek het wat jy wil graag hê ons moet by kom kuier, asseblief stuur vir ons 'n boodskap. Gee ons 'n like, 'n share en 'n follow en ja, ons sien jou op die volgende episode van Jou Pretoria.